Nou, as ons die wereld vandag vat, wat staan in die teken van wetteloosheid, en een mens moet een bykie oor hierdie 10 gebooie dink en vir jouself afvra, wat het in die westerse wereld, wat het in die westerse christelike wereld oorgeblyf van die 10 gebooie, dan besef een mens, had omtrent niks oorgeblyf nie. Ons moet besef, dis nie net as ons jonk is, nie, maar ons moet het besef ook as ons ouer word, want die bloed in die are bruis nog steeds. Die stem van die Satan fluister nog steeds in ons oor. Ons kan nie met ons lichame doen wat ons wil nie. Vader, ons dankie dat U ons in hierdie week weer by mekaar gebring het. Daar is soveel ander dinge wat ons kan doen, soveel ander dinge wat ons kan besighou, maar ons dankie dat U deur U Gees vir ons lei, om hier rondom U woord by mekaar te kom, om te kan groei in kennis, groei in geloof, groei in vertroue, groei in dankbaarheid. Ons dankie dat U vir ons hierdie wet gegee het en dat ons ons lewens daar volgens kan inrig in 'n wereld wat deur mekaar en wetteloos is, met al hoe meer in chaos verval. Dank ons U vir die duidelikheid, die eenvoudige duidelikheid van dit wat hier neergeskrywe is. En dan bid ons terselfdertyd, Hemelse Vader, dat U ons sal lei, dat ons nie ook soos die wêreld daarteen in opstand kom nie, maar dat ons getrou aan onsse Here Jesus Christus sy wil sal soek en het uitvoer. Ons bid vir die vergifnis van sonde in sy heilige naam. Amen. Eksodus 20. Die Here gee by berg Sinai sy heilige wet vir Moses. Toe die Here God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus en daarom die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En toe die hele volk die dondersla en die blitse en die geluid van die basuin en die rokende berg bemerk, het die volk dit gesien en gebewe
en op een afstand bly staan en hulle het vir Moses gesê, spreek u met ons, dat ons kan luister, maar laat God niet met ons spreek nie, anders sterven ons. So, mens kom onder die indruk daarvan, die gesag wat die Here met die volk mee praat, dat die volk as het ware terugstuier van hierdie verschrikkelijke waarheid van die Here se wet. Nou, as ons die wereld vandag vat, wat staan in die teken van wetteloosheid, en een mens moet een bykie oor hierdie 10 gebooie dink en vir jouself afvra, wat het in die westerse wereld, ons praat nou nie van die boeddhiste of die hindoes, selfs die moslims wat hulle eie kodes het nie, maar wat het in die westerse christelike wereld oorgebly van die 10 gebooie, dan besef een mens, had omtrent niks oorgebly nie. Niks wat vir die westerling vandag nog enigszins waarde het, so ver as wat die 10 gebooie aangaan. Hulle steur hulle nie aan die die probleem wat die Here met die afgoderij het, of met die eie willige godsdienst in die tweede gebod, of om sy naam ydelik te gebruik, of om die Sabbatdag enigszins te eer, die kwestie van gehoorzaamheid aan jou ouders, of die kwestie zelfs van doodslaan. Zelfs doodslaan begin al hoe meer in die westerse wereld uitlik te verval. As jy lees hoe westerlinge moord en doodslag in hulle hart koester teenoor mekaar en die taalgebruik en die vloektaal wat hulle mekaar, dinge wat hulle mekaar toewens. En natuurlijk die een wat ons vanavond behandel, die mag nie echt breek nie. Inderdaad, jy weet, het is miskien nog in die geval van verkrachting of kindermolestering of iets, dat daar enige reaksie sal wees, maar vir die rest is daar geen probleem meer nie. Jy mag nie steel nie, mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek, wie gee nou nog om daaroor? En dan die kwestie van begeertes. Jy mag nie iemand sy huis begeer nie, en so meer. Ons lewe natuurlijk nou, ons is akiet bewus deesdae, vooral van die 7de gebod. Die Here Jesus sê deur die apostel Paulus, sê hy vir die gemeente daar in Korinthe, 1 Korinthus 6, Julle gemeente, julle is duur gekoop, verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. So die liggaam en die gees behoort al twee aan God. Die Heidelbergse Katechismus, wat leer die 7de gebod ons, dat alle onkuisheid deur God vervloek is en ons moet dit hartgrondig haat. Daarenteen moet ons kuis en ingetoe lewe, sowel binnen as buiten die huwelik. En dan brei hulle uit daarop, verbied God in hierdie gebod niks meer as net egbreek en sulke skandes nie. Nee, omdat beide ons lichaam en siel die tempel van die Heilige Gees is, wil God dat ons al twee rein en heilig bewaar, so jou lichaam en jou siel. En daarom verbied hy alle onkuise dade, gebare, woorde, gedagtes, liste en alles wat een mens daartoe kan verlei. So, as een mens dit nou deesdae kerklik beoordeel, dan moet ons sê dat naast die oortreding, en die broeders wat al lang op die kerkraad is en die ouderlingbank sal weet, naast die oortreding van die 4de gebod, is dit die 7de gebod wat die ouderlinge die meeste besig hou. Beide die gebooie, die een rondom die Sabbat, dis die 4de gebod, en die een rondom die huwelik, beide die gebooie het hulle oorsprong in die paradys. Voor die sondeval al, voor alles bevuil en besoedel was. Beide die Sabbat en huwelik is as het ware uit die pynhope van die paradys gered. Deur die genade van die Here die Sabbat
en die huwelik behoue geblei. Die een profeteer, en dis die Sabbatsgebod, profeteer van een eeuwige rus. Die ander een, die sewende gebod, profeteer van een eeuwige rus, saam met Christus, een met die Here tot in eeuwigheid. So die huwelik verkondig daar die heilige verbintenis, wat daar een dag tussen Christus en sy gemeente sal wees. Die huweliksdaad, die eenwording van die vlees, geskied met die oog op Christus en die gemeente. So skryf die apostel Paulus in Efesiërs 5, hy sê die man moet sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. En dan sê hy, hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. Die Sabbat en die christelike huwelik. So saam met die gemeente van God trek ons op die eerste dag van die week op, op die opstandingsdag trek ons op om te hoor dat ons Here ons eendag by hom wil hê en dat ons aan hom behoort. Dink daaraan, as 'n mens daaraan dink, ewig by hom met siel en liggaam by hom. Ons bely dit ook elke Sondag. Ek glo in die opstanding van die liggaam. En ek glo aan 'n ewige lewe. God het die Here opgewek en hy sal ons ook eendag deur sy krag opwek. Hoe weet ek dit? Hoe kan ons dit glo? Ons verloofde, ons Here Jesus, gee ons 'n pand. Ons het Sondag daarvan gepraat. Iets soos 'n verloofring. Om sy liefde vir ons te bevestig. Hy gee ons die Heilige Gees. In die brief van die Efesiërs stel die Here dit so, hy sê, ons is verseël met die Heilige Gees. Die Gees van die belofte, noem die apostel Paulus hom. Gees wat die onderpand van ons erfdeel is. Dis die Gees van Christus. En Christus is dan in my, en ek is in Christus, en die apostel Paulus kon nooit daaroor uitgepraat raak nie. Maar nou moet ons ook weet, en ons leer het al in die Ou Testament, dat die Gees van God in die Ou Testament by uitstek sy woonplek in die tabernakel en in die tempel gehad het. Ons lees dit in 1 Konings 8. Maar ons is nou besig met Exodus, en Exodus, as ons nou verder gaan met Exodus, dit loop uit op die bou van die tabernakel, 'n woonplek eintlik vir God se gees. Ons lees in Exodus 40, wanneer die tabernakel ingewy word, lees ons, Moses het ook die voorhof opgerig rondom die tabernakel en die altaar, en die bedekking vir die poort van die voorhof opgehang, en so het Moses dan die werk voltooi, en dan lees ons, toe het die wolk die tent van samekoms oordek. En die heerlikheid van die Here het die tabernakel gevul. Sodat Moses nie in die tent van samekoms kon ingaan nie. Omdat die wolk daarop gerus het en die heerlikheid van die Here die tabernakel gevul het. 'N Baie soortgelyke gedeelte lees ons in 1 Konings 8 met die inwyding van die tempel. Maar nou na die uitstorting van die Heilige Gees met Pinkster, woon die Gees in 'n nuwe geloofsgemeenskap en in elke gelowige persoonlik, afsonderlik. Julle sal weet, dat die profeet Joël geskryf, uitgeskryf, julle sal weet dat die Here in die midde van Israel is, want hy sal sy Gees uitgiet op alle vlees. Hy sal sy vlees uitgiet op die gemeente, ook op diensknegte en diensmaagde sal die Here in die dae sy gees uitgiet. Nou ons weet dit is wat met Pinkster gebeur het. En weet julle nie diensknegte en diensmaagde dat julle liggaam die tempel van die Heilige Gees is nie? Weet julle nie dat julle vleeslike liggaam 'n huis vir die Heilige Gees is nie? Christus in my, ek in Christus, die liggaam is vir die Here en die Here vir die liggaam, soos skryf die apostel in 1 Korintiërs 6. So wanneer daai liggaam dus
buitenechtelijk aan een ander lichaam gekoppeld wordt, dan is het ontrouw. Dan is het echtbreuk, dus dan tempelskending. Ons catechismus begin met daardie belydenis, Sondag 1, dat ek nie aan myself behoort nie. Dit is my enigste troos in leven en in sterwe. Ek behoort aan Jesus nie net met my siel nie, maar ook met my lichaam. Hy dier betaal vir my lichaam. Sy eie kostbare bloed was die betaalmiddel. So my lichaam is nie daar om daarmee te doen wat ek wil nie. My lichaam is nou sy heiligdom, sy tempel. By my doop is het reeds gesê dat die Heilige Gees in hierdie lichaam wil woon. Ons ken die formulier daar staan, as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig. So, die boek Openbaring het ons weer daardie visioen van Christus' bruid, nie net op een plek nie, maar op een paar plekke. In Openbaring 14 staan daar onder andere, kyk, die lam staan op die berg Sion en saam met hom die 144.000, dit is die volmaakte getal van uitverkoornis, hulle wat van die aarde vrygekoop is, en dan staan daar, dit is hulle wat hulle self nie met vrouwe besoedel het nie. Hulle is gekoop uit die mense as eerstelinge vir God en die lam. So dit moet ons mooi aan dink. Ons moet besef, dis nie net as ons jonk is, nie, maar ons moet dit besef ook as ons ouer word, want die bloed in die aarde bruis nog steeds. Die stem van die Satan fluister nog steeds in ons oor. Ons kan nie met ons lichame doen wat ons wil nie. Nie net kan nie doen nie, maar ook moet doen, want het is ongezond. So sê die wereld, het is ongezond om die lichaam sy drange te ontse. Elke dierkie is ons sy plesierkie, so leer ons in die sielkunde. Daaroor hoor ons die apostel Paulus' versigtiging aan die einde van sy tweede brief aan die Korintiërs. Hy sê, ek is jaloers oor julle, met een goddelike jaloersheid, want ek het julle aan een man verbind, om julle as een reine maagd aan Christus voor te stel. Maar ek vrees dat net soos die slang Eva deur sy listigheid bedrieg het, julle sinne so miskien ook bedorwe kan raak. Weet julle nie dat julle liggame lede van Christus is nie? Sal ek dan die lede van Christus neem en het lede van een hoer maak? Nee, stellig nie. Of weet julle nie dat hy wat een hoer aanhang met haar een lichaam is nie? Want die twee sê hy sal een vlees wees, maar wie die Here aanhang is een in gees met hom. So die Korintiërs het dalk die idee gehad, soos baie ander Grieke, want hulle kom uit die Griekse agtergrond, dat die siel alles wat saak maak. Dat die siel en die sielse eindbestemming alles wat belangrik is. Die lichaam is gedoemd tot verganklikheid. Dit was die Griekse manier van dink. Dis suiwer heidens natuurlik. En het word vandag nog teruggevind in kerke waarin saambleierij en homoseksualiteit vergoeilik word. En die gedachte is daar die uitgebrande lichaam sal buitendien, die innerlik uitgebrande lichaam sal buitendien, een dag maar in die vlamme gegooi word, soos hulle maak met die verassing, en die vlamme van die krematorium oorgelever word, om daar uiteindelik heeltemal verbrand te word. Dit maak mos die saak nie, so word daar geredeneer, die gees en die siel is al wat saak maak, die lichaam is niks. As jy net jou hartjie vir die Here gegee, dan kan jy maar met die rest van jou lichaam doen wat jy wil. Wees ons om te oordeel. So daar is net een soort lichamelike koppeling wat God tot eer strek, en dit is die koppeling tussen 'n man en 'n vrou binne in die huwelik,
daar die huwelik, daar die eenwording, wat die eenwording tussen Christus en sy bruid verkondig. Die Heilige Skrif is baie duidelik hoe hieroor, nie net op een plek nie, maar ooral. Laat die huwelik in alle opzichten eerbaar wees, lees ons in die brief van die Hebreërs. Laat die huwelik in alle opzichten eerbaar wees in die bed onbesmet. Hoekom? Want God zal hoereerders en echtbrekers oordeel. Dis Hebreërs 13. Besef julle nie dat ons lichaam een deel is van Christus nie? Wil ons skrifgedeelte weet wat ons nou uit Korintiërs aangehaal het? Sal een mens dan jou lichaam wat aan Christus behoort, sal jy die lichaam met een prostituut verenig? Dat kan toch nie. Nou, julle weet en ek weet, dat wat ons in die rest van die Bijbel ook lees, dat het nie noodwendig net een prostituut hoef te wees nie, vir koning David kon het sy biervrou ook gewees het, vir koning Herodes kon het sy broerse vrou gewees het, vir die Here Jesus kan het ook daar die vrou wees wat in jou gedagtes opgekom het, en wat jy net vir een oomblik begeer het. Elkeen wat na een vrou kyk om haar te begeer, het immers reeds in sy hart met haar echtbreek gepleeg. Daar is net een vonk nodig om die hele bosveld aan die brand te steek. Alle buitenhuwelikse seksuele koppeling is porneia, hoererij. Nie net die fysische koppeling nie, maar ook die gedachte koppeling. Dis tempelskending. Ons huweliksformulier sê die huwelikslewe moet heilig wees sodat die tempel van God, namelijk die lichaam, nie verontreinig word nie. Tempelverontreiniging, porneia, hoererij. Nou ons katechismus praat van onkuisheid, vervloekte onkuisheid. Vlug vir die hoererij, sê die Bijbel, haat dit, sê ons belydenis. Hoererij en allerhande onreinheid moet nie eers onder julle genoem word nie. Soos dit die heiliges betaam, dis die Here se opdrag in die brief van Efesiërs. Moenie ook nie gemeenheid of dwaase of lawwe praatjies wat nie pas nie. Met ander woorde, ook hierdie onder die belt stories, hierdie platvloersheid, hierdie vuil grappe wat nie pas by hulle, by gelowiges nie, maar sê die apostel liewer danksegging, want julle moet weet, staan daar in Efesiërs 5, dat geen hoereerder of onreine een erfdeel in die koninkryk van Christus en van God het nie. Haat dit. Haat die buitenhuwelikse koppeling. Haat dit selfs wanneer daar een grap oor die dinge gemaak word. Want het is ernstig, het is baie ernstig. Die ewige lewe is immers op die spel. Ja, as weet, ek weet nie, as jy hulle huweliks onthale bywoon, wat jy al opgeval het, dan die huwelike word in die kerkgebou geheilig, en dan net daarna word het met die skurwe grappe by die onthaal ontheilig. En daarmee saam met ons besef, ons kerkvolk moet besef, en ons het sonder daarvan gepraat, ons mense wys te veel lyf. Daar word te veel van ons lede geadverteer. Word buiten die huwelik geadverteer. Baby makes a blue jeans talk, soos die een liedjie sê. Sy doen het in die strate en in die winkelcentrums, langs die sportvelde en op die sportvelde, helaas ook in die kerk, tempelskending binnen in die kerk. Ons vrou en ons dogters vertoon vandag dikwels net soveel as wat die prostituute 20 of 30 jaar gelede geadverteer het. En daartoe roep die Heer ons op tot bescheidenheid en ingetoonheid. Bescheidenheid en ingetoonheid, sodat ek nie my broeder of my sister sal het struikel nie. Ja, een man kan ook so adverteer, dat ook die vrou daar volgens struikel. Die 7de gebod verbied immers alles wat ons tot echtbreek kan lei. Ek weet, dit is moeilik. Maar die Here weet ook hoe moeilik dit is. Maar ons moet net weet dat hierdie nie een nieuwe stryd is nie. Dis een baie ou stryd, so oud soos die Bybel self. Die stryd gaan verder terug.
Verder terug is daar die dag toe die jong Josef alleen saam met sy baas se vrou by die huis was. En toe hy vir haar gesê het, hoe kan ek hierdie groot kwaad doen? Hoe kan ek gemeenskap hou met jou en sondig teen God? So Josef het ten bloede toe weerstand gebied teen die sonde. In Hebreërs hoor ook later, eeuwe later, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied en julle stryd teen die sonde nie. En nou 2000 jaar later hoor ons weer dieselfde. Die diensknegte en die diensmaagde van die Here hoor, die vaders in die huise van die verbond hoor, die broeders ouderlinge in die tempelgemeenskap hoor, dat daar een bloedige strijd is om aan te knoop. Het is dan die 7e gebod. Is daar enige vraag?